Die vierde deel van die wapenrusting wat ons moet aantrek, is natuurlik die skild van geloof. Vers 16, Efesiërs 6 vers 16 sê, behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. Ons moet die skild van die geloof, ons geloof is wat ons versterk en ons krag in ons wapenrusting is, om te glo, om die vurige pyle van die vyand te kan afwend. Hebreërs 12 vers 2 sê hy, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde van hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van sy troon van God gaan sit het. Hy is die volëinder van ons geloof. Jesus is die volëinder van ons geloof. Hy het ons geloof versterk, en as ons geloof het so groot soos 'n mosterdsaad, sê die Bybel, dan kan ons berge versit. As ons geloof het so groot soos 'n mosterdsaad, kan ons groot dinge vir die Here doen.